Goeiemôre. Ons groet in daai mooi naam van Jesus Christus. Nou, ek wil net eers weer wys, hierdie verhaal vertel. Vandag is dag 8. Môre is ons laaste dag. Dis die Chanukka, hoe noem mens dit, candle. Ons noem dit die oorwinnings candle. Ons praat oor wat gebeur het, die wat nou nog nie weet nie. 150 tot 165 jaar voor Christus, toe het die Syriese Grieke 'n vark in die tempel geoffer. En die Jode was onder hulle mag. En toe Judas Makkabeus saam met 120 Jode die Grieke verslaan. En hulle die gewoonte, die Jode, en dit is wat ons geestelik het, dat daar altyd 'n lig in die tempel moet brand. Daar moet 'n lig in my en jou brand, van Jesus Christus. En toe het hulle op olyfolie afgekom in die tempel, wat net een dag sal kan brand. En hulle het dit in die menorah mos gesit. Die menorah, 7 candles, wat beteken God se lig. God is die lig. En toe hou daar die bietjie olyfolie vir 8 dae lank, dat hulle nuwe olyfolie kon maak. En dis waarvan af hierdie fees kom. Dis 'n oorwinnende fees. Dis word eintlik in Desember gehou. So ons hou nou nie die Chanukka fees nie. Ons gebruik net die storie vir jou, vir oorwinning. Nou môre is ons laaste dag. Julle wat dit nie gevolg het nie, kan teruggaan op my page en dit gaan volg van dag 1 af. En dan kan jy ook daardeur bid. En jy kan ook die oorwinning beleef. Ek gaan net eers doodblaas, anders gaan ek nou kort die kerse moet kyk. Maar mag die vuur in jou lewe nooit doodgeblaas word nie. Asai, prys die Here. Môre is ons laaste dag. Asai. Nou vandag gaan ek praat oor oop deure vir jou. Hoor gou mooi, jy hoef nie vir my te bid nie, elkeen bid vir homself. Maar oop deure vir jou. Die vraag is eers, soek jy 'n oop deur? Nie 'n sonde oop deur nie, ek praat oop deure wat God vir jou oopmaak na 'n beter toekoms. En ons verslaan net eers hierdie nonsens wat mense loop versprei. 'n Kind van God, 'n sendeling, mag niks hê nie. Jy mag nie voorspoed hê nie. As mense wat ek weet nie of hulle weet in Afrikaans beteken prosperity, in Afrikaans voorspoed nie. En God sê, ek sal die voorspoed in jou voleindig, ek sal aangaan daarmee. Ons weet daar is 'n verkeerde prosperity, wat praat van ek moet 6 helikopters, 7, dit, man, ek praat nie daarvan nie. Ek praat van, God wil hê dit moet met jou goed gaan. God wil hê dit moet met jou goed gaan. Ek sê nie elkeen van ons gaan skatryk wees nie. En inteendeel, as jy ryk is, moet jy jou rykdom aanwend vir die Here. Jy moet traktaatjies druk, jy moet Bybels uitgee, jy moet diesel ingooi dat die evangelie verkondig kan word. God gee nie vir jou geld om net op jouself te spend nie. Hy toets jou of hy kan jou vertrou met geld en sal jy sy koninkryk uitbrei. So, God wil dit hê, dit moet goed gaan. God het nooit gesê, sendeling moet net 'n kar ry wat 3 wiele het, en alles moet aan mekaar breek nie. As hy dit vir jou so gee, is dit ook goed, want hy toets jou, of jy sal aangaan. Dit daar gelaat. So God wil deure oopmaak. Hier sê hy, in Jesaja 45, en ek doen dit vir elkeen wat na hierdie program luister, is dit vandag voor. So sê die Here, aan sy gesalfde, aan Kores. Nou jy is 'n gesalfde van God as jy gered is. Wie se regterhand ek gevat het om nasies voor hom neer te werp, terwyl ek die lendene van konings losgord om voor hom deure oop te maak en poorte sal nie gesluit bly nie. Hoor gemooi, God sal vir jou poorte oopmaak. Dit sal nie gesluit bly nie. Sukses is jou toekoms. Hoor gou mooi, jy kan nie sukses met 'n sigaret in jou mond behaal nie, jy kry longkanker. Jy kan nie sukses met 'n glas drank in jou hand behaal nie, want jy gaan lewerkanker kry of jou gesin opding is.
Jy kan nie sukses kry met rondhoerie. So kom ons praat reguit met mekaar. Daar's mense wat agter profete aan hardloop. Die oomblik as 'n profeet sê, kom na hierdie profeet toe, jy sal sukses hê. Dan hardloop ons agter hom aan. Jy moenie agter die profeet aan hardloop met jou sonde nie. Nee, jy moet afgooi jou bagasie, jou sondelaste afgooi en jy moet na God toe hardloop. Jou oog gefestig op Jesus, nie op 'n profeet nie. Profete is soos ek 'n evangelis is, daai ander een is 'n pastoor. Ons oë is nie op Rooi Strauss gefestig nie. Ons oë is nie op ander gefestig nie. Ons oë is op Jesus Christus, die Seun van God gefestig. Kom ons kyk so 'n bietjie aan wat sê hy. En ek sal voor jou uitgaan en hoogtes gelyk maak. Hy maak hoogtes, dit wat jy mee sukkel. Daai wat jy gemolesteer was jare terug en jy kry nie oorwinning nie. Vandag is jou dag, man. Staan nou op en doen dit nou in Jesus naam. Ek sal voor jou uitgaan en hoogtes gelyk maak. Koperdeure sal ek verbreek en ystergrendels stikkend slaan. Daai goed wat jy nooit kon breek, daai ystergrendels. Daai koperdeur wat jy nie kan oopmaak nie. God sê, ek maak dit nou vir jou oop. Maar hoor nou mooi. God maak nie vir ons goed oop as ons in 'n hoekie sit en ons sit te drink depressiepille en ons wil nie oor 'n oorwinning gaan nie. God doen vir iemand iets wat ook wil opstaan en in oorwinning gaan. God het vir Petrus gehelp toe hy ook uit die boot uit klim. Hy het gesink, maar wie het sy hand gevat? Ek klim maklik uit die boot uit, want die een wat my hand vat, sy naam is Jesus. So ek wil vandag vir jou sê, jy sal nie oorwinning kry agter jou pakkie sigaret nie. Het jy dit? Jy sal nie oorwinning kry saam met jou drankie. Jy sal nie met jou hoerery oorwinning kry nie, met jou pondkykery nie. Jy sal oorwinning kry in die woord van God, om jou oë in die Bybel te sit, om sy aangesig te soek. God is nie 'n kitsgod nie. Dis nie kitskoffie wat jy aanmaak nie. Ek gaan gou na 'n kamp toe. Halleluja! Ek het dit gekry, die profeet het so gesê. Kom 'n slag van daardie verdomde troontjie af. En raak ernstig met God. Jy kry dit in jou binnekamer. Moet jy nie kampe toe gaan nie. Nee, jy moet kampe toe gaan. Ek herhaal die skrif altyd. Dit is Jesaja 45. Ek is nog nie klaar met hom nie, maar ek herhaal hom nou. Nou hoor gou mooi. Dis wonderlik om kerk toe te gaan. Maar as jy net advertensies dophou wanneer is daar 'n profeet, dan doen jy waarsêery. En dit is hoekom jy nie oorwinning kry nie. Dit is 'n slagtyd dat jy sê, Here, vergewe my dat ek waarsêery beoefen het, want ek was te lui om in my binnekamer te wag, wat sê God vir my? En ek wil gou, hoekom gee 'n profeet op 'n kamp? En ek al die profete uit, ek glo in profete. Maar hoekom gee hy as 200 mense daar kom staan? Het jy al ooit gehoor, hy sê, ek het nie 'n woord vir jou gekry nie. Hy gee vir elkeen 'n woord, snert, snert, snert. Elia het gesê, hierdie ding het God nie vir my openbaar nie. 'n Profeet het nie altyd 'n woord vir elkeen nie. Of sê hy dit want hy kry geld vir die kamp. Profete, julle moet luister. Ek gooi julle nie van die bus af nie. Ek bedoel, laas 'n ouetjie wat vertel ek is 'n valse profeet en daar's nog ander ook. Dink wat jy wil en sê wat jy wil. Ek wil sommer vir daai mannetjie sê, luister meneer Hoyer, jy gaan jou hande brand. Jy vra my om verskoning oor die telefoon, maar jy hou die goed nog op YouTube. Jy gaan jou hande brand. Ek spreek dit nou uit in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees. Kry jou vir jou 'n bediening om siele te wen en nie af te breek nie. In die naam van Jesus. Jy maak skade. Ek het nie 'n probleem as mense iemand openbaar nie. Pasop net dat jy nie God se werk oorvat nie. En pasop dat jy nie lieg nie. Pasop dat jy nie lieg nie. Ek spreek vandag oor jou uit. Jy moet nou by God uitkom. Jy moet luister. Jy het in 'n groef verval. En jy's besig om seer te. Ek het stil gebly nou vir 3 weke. Ek sê nou vir jou, kom by die Here uit. Jy's 'n nice ouetjie, maar jy is besig om met vuur te speel. Jy gee nie gehoor nie. Jou mense gee nie gehoor nie. Ek het jou gewaarsku en jy luister nie. Amen. Dit gaan oor, net laat die mense weet, ons vir mense bid en duiwels uitdryf en dan bespreek hulle my nou daaroor
hoe ek slyn in 'n spirit doen, en daarna bespreek hulle valse profete, so dis direk op my. Ek het deur die foon om verskoning gevra, maar hy haal nie die goed af nie. Wat se verskoning is dit? Raak 'n slag, 'n man van God met murg in jou bene, man, met salwing. Sy veroordeel al die Ja, almal word veroordeel. Kan ek gou vir julle sê, my eerste jaar van my bediening was ek so. Daarom het ek genade met die wat dit ook oor my het. Ek het die mense gelooi. En as ek nou terugkyk, het ek die meeste goed nonsens gepraat. Ek het eendag, of Benny hier nou reg of verkeerd is, ek sien nie fout in hom nie. Ek sien hy verkondig Jesus. So gaan jy maar te kere as jy wil te kere gaan. Dit wat ek hom sien, my oë is nie op hom nie, my oë is op Jesus, maar sien ek dat hy Jesus verkondig, so ek gaan nie my uitspreek. Maar jare terug, toe versprei ek die storie. As jy saam met Benny Hinn op 'n verhoog sit, moet jy $30,000 betaal. Hy sê so. En luister, toe is dit nooit so nie. En toe ek eendag in 'n moeilikheid is, toe sê ek, Here, help my. Toe sê hy, maar jy loop en sê wat jy wil. Pas op om af te breek. Ander Strauss, ek sien jy is hier op. Is jy nog in die hospitaal of uit? Man het gister sy kop teen 'n paal oopgeval. En hy moet vandag gevlieg het Israel toe. Hy het nog nie 'n vliegtuig gekry wat kan so tussen die missiele deurgaan nie. Okay, so jy's gesond in Jesus naam. Jy's gesond in Jesus naam. Die Here is lief vir jou. Maar kom ons gaan gou aan. So sê die Here aan sy gesalte aan Kores, wie sy regterhand ek gevat het, om nasies voor hom neer te werp, terwyl ek die lendene van konings losgord, om voor hom deure oop te maak, en die poorte sal nie gesluit bly nie. Ek self sal voor jou uitgaan, en hoogtes gelyk maak. Koperdeure sal ek verbreek, en ystergrendel stukken slaan. En ek sal jou die skatte gee wat in die donker is, en die verborge rykdom, sodat jy kan weet dat ek die Here is, wat jou by jou naam roep. Die God van Israel, terwille van Jakob my knegt en Israel my uitverkorene, het ek jou by jou naam geroep. Ek het jou 'n erenaam gegee, hoewel jy my nie geken het nie. Ek is die Here en daar is geen ander nie. Buiten my is daar geen God nie. Ek omgord jou, hoewel jy my nie geken het nie. Okay, so hoor gou mooi wat sê die Here, hy gaan deure oopmaak. Jy sit daar en jy sê, ek kry net sasapai. God gaan vir jou deure oopmaak. Hierdie God is so goed. Ek pay vir 33 jaar nie in die bediening. Hoor gou mooi. My koskaste is vol. Dit gaan met my goed. Ek lewe soos 'n superryke. Seker nie super, maar 'n ryke. Ek het lekker sitkamerstelle. Gister was die dag om dankie te sê. Ek het dankie gesê vir 'n tandeborsel. Ek het dankie gesê vir 'n dak oor my kop. Ek het dankie gesê dat ek lakens sit om in te slaap. As jy lakens sit om in te slaap, jy kos om te eet per dag, dan's jy ryk. Jy het voorspoed. Laries, God seën jou in Jesus naam. Ek wil vandag vir jou sê, in die naam van Jesus, God wil vir jou deure oopmaak. Jy kan nie die koperdeur oopmaak nie. Jy kan nie ystergrendel verbreek nie. Hy sê hy sal dit vir jou doen. Maar hoor gou mooi. Party mense dan maak God die koperdeur oop. Ek het dit nou weer met 'n ou gehad. Hy gaan weg, hulle gee hom 'n woonstel. Hy het vrygekom van dwelms. Hulle gee hom 'n woonstel. 4 dae voordat hy sy eerste pay moet kry. Wat doen hy? Hy begin het klim weer op dwelms. God maak deure oop. En wanneer ek en jy deur daai deur stop, gaan jag ons nonsens aan die ander kant aan. Waarvoor moet hy dan weer en weer oopmaak? Later kan hy jou nie trust met hierdie oop deure nie. God, hoeveel van julle het gesê, as God my seën, sal ek sy evangelie seën? Toe seën hy jou. Het jy toe sy evangelie geseën? Nee. Nee, jy het alles gebruik. Ons moet ophou, beloftes vir God doen. God goed sê, en dit doen ons dit nie. Ek dink nou, terwyl Ernst Achenbach sê julle ook, waar wil julle oop deure hê? Dan bid ons saam. Vertrou God om my 'n werkdeur oop te maak. Ernst, en ek bid vandag vir almal, nie 'n werkie. Nie 'n bottelstoorwerke, baarwerke, 'n waiterwerk, nie 'n werkie. En daar's niks fout met 'n waiter nie. Maar God roep jou nie om drank vir ander te gee nie. Daar is vir jou iets beters in stoor. Ek bid vandag nie vir 'n werkie. Ek bid vir almal wat hier opklim, vir die werk
wat God besluit het vir jou voor die grondlegging van die wêreld. Nou net, erns, nou kan jy stil sit en ek glo jy sit hier stil nie. Vat jou CV, bid oor dit, stuur dit uit. En moenie dink jy kan nie hy werk kry nie. God sal vir jou guns gee. Stuur dit uit en laat weet ons hier. Wie is daar nog wat 'n gebedsversoek het vanoggend? Die Here wil 'n deur oopmaak op siektes. Man, ek kan net hier op my been wys hier. Wat laas week, hoe lank terug? 4 dae terug. Toe sit hier, want ek het 3 jaar terug melanoom, sou ek binne 6 weke dood gegaan het. Ek gaan in elk geval nie dood in hemel toe. Of hoe Johan de Beer? Nee. Ek sien Johan de Beer as hy opstel. Hulle nooi nie so meer vir braai nie, niks sê. Maar okay. Weet jy wat? En ek bly hierdie keer stil. Ek vertel altyd vir my vrou, maar hierdie keer bly ek stil. Want ek is nou nie lus vir senuwees opwerk nie. Nie dat sy seker sal worry, nie te veel nie. Oor dit, ek bedoel sy sal op die Here vertrou. En ek stuur dit vir die veldokter, my veldokter. Hy bel my wat 3-4 dae, 5:30 die oggend. Praat met my, baie vriendelike man. Maar elke keer as ek shampoo smeer, as ek seep smeer, sê ek is gesond in Jesus naam. Ek kan vir julle vanoggend wys, miskien plaas ek dit later deur die dag. Miskien. En weet jy wat? Ek is gesond. Heel gesond. Ek het afgeval eergister, soos 'n roof. Die ding. Ek is gesond. Ek sê nou vir jou, God genees. Ek vertrou op my gesondheid en genesing. Arnel Kutse, dit gebeur nou. Die Here sê in Matteus 10 vers 8, maak siekes gesond, reinig malaatses, wek dooies op, vernietig julle ontvang vernietig julle. Ek spreek oor jou uit genesing en so ook oor almal wat dit het. As ek jy almal sien nie, God doen dit. Ons gaan nog so 3 minute aangaan, dat ons kan hier sien. Pastoor, die duiwel wil depressie gebruik om my te vernietig, bid vir my asseblief. Nou kom ek gee vir almal wat depressie het goue ding. Dis nie 'n siekte nie. So jy kan nie 'n pil gebruik nie. 2 Timoteus 1 vers 7 sê, ek het jou nie 'n gees van vrees gegee nie. Nou, vrees en kommer is stres en depressie. Dis die Bybelse termes. Hy sê ek jou nie 'n gees. Nou, gees is nie 'n siekte nie. En as dit nie die Heilige Gees is nie, wat se gees is dit? 'n bose gees. So hy moet weggedryf word in Jesus naam. Miskien het hy nog net 'n voeler op jou, miskien beset, ek weet nie. Okay, nou wil ek vir jou sê, in Jesus naam. Hoe meer iemand wat depressie het Bybel lees, worship musiek opsit en God loof en prys. Dis nie 'n kwessie van tyd nie. Dis so 'n persoon vry. Maar jy moet dit nie doen tot jy vry is. Jy is nie medisyne nie. God moet aanhoudend geloof en geprys word. Hoor vandag vir my, iemand wat ordentlik Bybel lees, nie net lees, so met die gedagte nie, lees met die hart, en jy doen worship, jy sal nie depressie hê nie, ek maak daai stelling. So, beginne vandag, en doen dit opreg, en jy sal jou deurbraak hê. Johan de Beer, bid vir ons vir deurbraak asseblief, Woensdag is 'n groot dag vir ons, bid asseblief dat beloftes sal waar word. In die naam bo alle name, spreek ek vir almal wat beloftes hier het, van mense wat sê, hulle sal dit en dat vir hulle gee, of die werk gee, of die kontrakte, dat hierdie goed gebeur, tot eer van God. Hoor my, tot eer van God. Waar God weet, jy gaan in die slaggat beland. Stop hy dit. Daar's mense wat al laat ek vir hulle bid, Here, maak vir my 'n deur oop, ek gaan betaal later braai. Moenie braai betaal nie. Diabetes, alle diabetes, in die naam bo alle name, jy's verslaan in Jesus naam. Kom ons kyk, mag die Here vir ons, my man en ek, bediening deur oopmaak, en vir ons die pad wys. Dankie. Môre, Cecile, moet jy spesifiek luister. As jy met Andries getroud, Kokemoer sien ek. Julle sluit mos nou by my die 26ste aan, vir 4 dae wat julle saam ry in Johannesburg. Is dit jy? Hoor gou mooi, God maak deure op. Môre moet julle luister, want môre praat ons oor hier is ek Here, stuur my. Mense wat wil bediening toe gaan. Môre sal die Here met jou daaroor werk. Kom ons kyk, ons bid vir Andres, Rupert sê, dankie Rupert. Dit is my medicine, ek vat my genesing, dankie Francis, dat jy gehoorsaam is. Johannes Wolfhard, sit weer vandag jou nommer daar, hierdie ou te boek, ek weet nie jy meer as 1 boek nie, hierdie ou kan genooi word na plekke toe, hy gaan nog nie by ons optree, hierdie man het 'n getuienis wat skrik vir niks, hoe hy wou selfmoord pleeg, ek dink,
Weer Johannes, ek is onseker 36 keer. En God het hom uit alles gered. Vandag dien hy die Here. Johannes Wolfhard, daar, asseblief mense, nooi hom na julle kerk toe, is die moeite werd, sit jou nommer daar vir uitnodiging, sit jou nommer daar as hulle wil die boek bestel, in Jesus naam. Johannes, ek like om voorhand te wees vir die Here. Jy sê aan mekaar, ons was ook in Wolf, ek sal eendag wel graag hoor, waar was ons in Wolf, ook in die skakeltjie om te help, dat jy nie jouself doodmaak, jy prys die Here. Emie Norkeer, bid dat God ons kan help, ons seer en pyn kan verwerk. Is 'n student hier by my, hulle het baie pyn, 40 van hulle, vol pyn, en bid vandag vir School of Fire, dat die pyn uitkom. Emie, die Here werk met jou, maar nou, vandat jy gister ingeskop het, onthou jy, dan die Stella vir jou gesê het, nou moet jy vashou. Kyk nou, dan kom die deurbrake, mooi. Kom ons kyk net nog so 'n bietjie deur. Okay, Cecile, jy sê dis jy en Andres, dankie. Ek bid vir julle oop deur vir julle bediening. Julle het gestudeer by School of Fire oor die pos, en ek spreek vandag uit, as iemand belangstel, Andres sit net daar, nee, wag, ek sal nou net, daar is 'n spesifieke nommer, wat mense oor die YouTube kan studeer. Ek sal die nommer nou net daar sit, stuur julle net julle e-posadres toe. Okay. Hannes en Sonet Oosthuizen, net 'n gebed van lof teenoor die Here vir elke dag, sy nuwe asem. Hoor gou mooi, so mense hierdie attitude wat Hannes en Sonet het begin kry. 'n Attitude van, ek is dankbaar. Hier en daar het ek 5 of 6 goed wat my omkrap, maar ek loop met my dankbare hart. Dan sien God dit raak. Kom ek vertel vir jou 'n verhaal. Sê jy kom elke dag by die huis, en jy klein kindertjies, en jy gee vir hulle 'n chocolaatjie, en hulle vat net en loop. Die een gooi die chocolate neer, en val op die vloer neer en gooi 'n tantrum, ek wil iets anders gehad het. Gaan jy later chocolate koop? Nee, dit gaan jou afsit. Maar as jy vir daai kind 'n chocolate koop, en daai kind spring teen jou op en sê, ek is so bly vir hierdie chocolate, dit is so lekker pappa, mamma, dit is so lekker, dan koop jy môre sommer 2. God is dieselfde. As jy hom kan loof en prys, en ophou heeldag kla, dan kom jou oorwinning, in Jesus naam. Dat my... Een van jou hande beer gesien. Nie gesien nie, wat staan daar? Bid vir ons vir die deurbraak. Ja, ek het hom nou gebid. In Jesus naam, okay. Sean, my vrou wil sommer, ek moet vir julle weer bid, Johan de Beer. Ek bid in Jesus, is dit vir nog 'n kind? Is dit vir nog 'n kind? Nie vir nog 'n kind nie. Okay, ons bid vir julle geseënd in Jesus. Mense wat die kinders het nie, God maak nou daai deure oop in Jesus naam. Kinders kom, so moenie dat jou kind eendag vir jou die sigarette aandra, en nie. God gee nie vir jou 'n slaaf om jou drank en sigarette aan te dra nie. Jou kind is kosbaar dat hy die Bybel aandra in Jesus naam. Jy kry nie 'n slaaf nie. Stefan Visser, het vir bo-natuurlike deurbrake, jy kry dit nou in Jesus naam. Jy kry dit nou in Jesus naam. Jy kry dit nou in Jesus naam. Okay, Bluetooth. Prys die Here. Kom ons kyk net Johannes Wolfhard. Dat is sy nommer, oom, ja, ek wou my eie lewe probeer neem het. 36, ek is nogal wragtig reg. Ek hou kop. 36 keer, maar Jesus Christus het my bereik. Ek dink dit was 2022. Ek het op een van oom se video's gekom op YouTube en dit het my baie hoop begin gee. Ja, mense sulke goed maak my opgewonde. Hoe kan ek 'n video op YouTube sit? Hoor my mooi. As ek nie vir Strysterion het, wat dit vervaardig nie. Dat ons nie kameras het nie. Iemand daar buite moes geld gee vir ons maandeliks, dat ons kan kameras koop, dat ons kan data het vir YouTube, dat Strysterion dit kan lewe en dat hy dit kan opsit. Hy kry maar 'n tip. En hier kom Johannes Wolfhard en hy kyk dit na 36 pogings van selfmoord en nou het hy 'n lewe om vir God te werk. Jy daar buite wat vir ons ondersteun het, jy is deel van Johannes Wolfhard se oorwinning nou. Amen. Jy beter dit vat, Stefan Visser. Jy beter dit vat. Anders vat ek jou. Dis net 'n grappie. Hy sê evangelis by ons. Prys die Here. As ek een oorgeslaan het, bid ek oor die algemeen, laat ek net kyk. Anders as bid vir jou in Jesus naam. Geen skade nie aan jou kop nie. Dat jy nie soos jou pa raak. Party mense op Facebook sê sy kop raas. Okay, prys die Here.
sy koöperasie, hy dien die Here, en jy's net jaloers julle daar aan die kant, wat my afbreek, so ek gee nie om nie, ek is lief vir die Here. Okay, is ons klaar, Vader, vandag kom bid ek, vir elkeen wat kerke afbreek, want ek glo, ek weet hoe was ek my eerste 2 jaar, Here, ek het gedink ek doen die regte, en ek het die verkeerde gedoen. En daarom kom ek nou, Here, plaas laat pastore, Here, daai tyd met my gesit het. Toe kap hulle my, in plaas van, sit by my en help my reg. En Here, vandag wil ek bid vir elkeen, wat loop afbreek. Dat hulle rustig sit, en dat hulle God sal ken in die saak, en nie loop afbreek. En dan, Here, daar is tye, wat ons weet, hierdie wolf, wil ons skape steel. As ons eerstehandse kennis het, dan moet ons dit openbaar. Maar om op 'n treintjie te klim, en net voor die voet, en jou volgende program moet jy nou iemand uitdink, wie is die volgende valse profeet weer? En jy moet afbreek, laat ek net hoor. Kom by my op, wie het jou as regter oor my gesalfdes aangestel? Hoor 'n bietjie hierdie woord wat my vrou kry. Wie het jou as regter oor my gesalfdes aangestel? Ek sê jou weer, jy vat God se plek. Wie het jou as regter oor my gesalfdes aangestel? My vriend, ek wil sommer vandag reguit openlik sê, hierdie mense wat my sleg sê en wat programme oor my maak, en baie skade maak, want as mense wat tot ons ondersteun het, wat sê hulle ondersteun ons nou nie, oor daardie vieslike programme, en dit is ook net mense wat, hulle wil nie meer ondersteun het nie, so hulle wag net vir die regte woord. Maar jy regter, wat oor ons aangestel is, volgens jou eie, deur Lucifer aangestel is, hoor gou vandag vir my, ek wil vir jou sê, jy moet by God uitkom, en baie vinnig. Ek wil vandag vir julle sê, hier's ek, julle kan my kom kuier, julle kan, ons is 'n oop boek hier, kom kyk wat doen ons, en hou op stories glo. Gister hoor ek weer by iemand loop hier in Appington rond en sê, vertel vir ander, jong, jy van Alrooi is gehoor, hy slaan die mense met die vuis van sy plaas af. Hey, kom loop hier saam met ons, kom kyk wat ons doen. Besop om jou mond oop te maak en enige iets te sê. Besop om te skimp. God is die oordeelpersoon, nie ek en jy nie. Maar okay, kom ons los dit daar, ek gaan nie baie energie daaraan spandeer nie. Ek waarsku iemand as hy wil aangaan, gaan hy aan. Daar was 'n valse page, 'n paar op is naam opgemaak, maar een spesifiek. En ek het 4-5 jaar terug gesê, die page gaan later stil staan. Die page gaan stil staan. Hy staan al vir 2 jaar of 3 jaar stil. Weet jy wat het gebeur nie? Moenie God tart nie. Moenie God tart nie. God gaan deure oopmaak. Hoor gou mooi. God wil vir jou deur oopmaak. Wanneer hy die deur oopgemaak het, moenie laat hy hom vir jou oopmaak, dat jy genonsens aanjag aan die kant nie. Kyk, jy kom nou op hierdie prentjie, jy's daar by die see op vakansie. In die oggend wil jou kindertjies gaan speel op die strand. En jy maak vir hulle die deur oop. En as jy hulle weer kry, hardloop hulle in die straat rond. Terwyl jy vir hulle gesê het, gaan strand toe. Jy het nie gesê hardloop in die straat rond voor die karre nie. Moenie dat God vir jou deur oopmaak, dat jy gaan nonsens aanjag nie. Julle is kosbaar, julle is oulik, die Here is lief vir julle, julle is nie washouts nie, bely julle sondes, kom by Jesus uit, hy gee om vir julle. So vandag bid ek, Here, maak vir hierdie mense deure oop, ook die wat later kom luister, maak deure oop in Jesus naam. Môre is ons laaste dag. Ek like eintlik die fees, want hulle sit dit glo in hulle vensterbanke, die Jode, hier by tweede week in Desember. Ek wonder, is dit nie waar die woord Kersfees vanaf kom nie, maar okay, nou niks met Jesus se geboorte te doen nie, en Jesus is ook hier in Desember gebore nie, ek noem dit net. Maar ja, dit is 'n baie oorwinnende storie vir my. Môre gaan ons die laaste Kersie opsit. Prys sy naam. Nou gaan ons net gou nagmaal gebruik, ook as jy nagmaal daar by jou het, is jy welkom. Lekker goue bordjie, né? Hey, Israel is ryk.
Goud. Breek af vir jou afstelle. Ek like om vir die Here, as ek altyd die pad is, gebruik ek sommer 'n plastiekbord. Maar ek het dit nou in Israel gekoop, want ek like om vir my God die beste voor te sit. Nou ja, Here seën vandag die brood. U is die lewende brood. U wat nie kan nagmaal nou gebruik nie. Gebruik sommer namens jou. In Jesus naam. Seën almal, Here. Dankie, ons spreek almal vry. Ook die wat lelike goed oor sê. Dankie, Here. Dan ek na Nazareth toe koop ek hierdie, weet daar is opstaan Kanaan, op ek hierdie jar, druiwesap, en hierdie is Jerusalem wat op uitgebeeld is, ons roep uit die vrede van Jerusalem, Here laat my siele nie op hulle sal reën nie, maar ons bid ook vanoggend vir Nathanael vir bekering, ons bid ook vir die Jode dat die sluier gelig word, en dat hulle die ware Messias sal verstaan. Ek bid ook hier in Suid-Afrika, Here, vir hierdie Israel visie en elkeen, hulle het nou al 200 plus 300 verskillende gedagtes, en die een spel Jahweh so, en die ander een spel Halleluja so, en die ander een moet dit so gedoen word. Here, ek bid vanoggend dat hulle tog net 'n verhouding met U kry. Dat hulle net 'n verhouding met U kry. En van hulle troontjies afklim. In Jesus naam. Hy het sy bloed uitgestort vir my en vir jou. Hy het vir my en vir jou bloed uitgestort. Ons sit vandag binne huis, dis koud. Dankie, Here, vir U bloed wat op Golgotha gevloei het. Ja, jy wil my sê op die kamera wees, nou wys ek jou glad nie. My vrou sit hier met 'n lekker dik baadjie aan. Luister gou hierso. Ek wil hê julle moet vir ons bid, vir my en my vrou. Ons wil 3 maande wegbreek. Ons wil by die graf gaan werk, daar in Jerusalem. Ons het 'n oop deur. Ons weet nog net, die stuur die Here, ons stuur hy nie. Ons plekke is 'n plek hier, in die bediening kan ek oor 'n telefoon ran, en daar kom baie groepe by Jesus se graf per dag verby. En dan is ons die toergidse, en dan kan ons hulle leer. En in alle lande die evangelie verkondig. Bid vir ons, as dit God se wil is, dat ons die oop deur kry. Die Here is lief vir julle almal, julle is kosbaar in sy oë. Loop in hierdie dag in as 'n oorwinnaar. Jy sê 'n verloor.